Goeienaand julle en ek is terug met 'n groot verrassing. Kyk hierso. Bangers and mash met 'n twist. Nou julle gaan nou vir my vra, wat is die twist? Kyk hierso. Dit is hierdie white flour wraps. Julle kan tortilla wraps gebruik en hier is julle bangers. Julle kan varkbangers gebruik, dit wat vir julle bekostigbaar is, en ek het mash oorgehad van gisteraand en ek sê mos altyd vir julle, bære julle mash, want julle gaan iets met daai mash doen. En dan het ek 'n bietjie van hierdie lekker crispy slaai, is gemengde kool, ag, en sommer al die lekkernye, ek het dit ook by Woolworths gekoop. So ja, ek het nie tyd om vir my 'n gravytjie te maak of 'n sousie te maak nie. So ek het sommer hierdie pakkie gekoop en ek gaan dit aanmaak. Nou julle, kom ek wys vir julle hoe speel ek lekker met hierdie bangers. Ag julle, dit is 'n groot bederf. Van weet jy wat, jy kan so baie mense hiermee kos gee. So ek gaan nou vir julle stap vir stap wys hoe ek hierdie bangers en mash met 'n twist aan mekaar gaan sit. Ek wys nou vir julle. Nou daar sê julle, ek het die worsies uitgedruk uit hulle velletjies uit en ek hou mos nou maar altyd bietjie van kleure en geure. So ek is baie lief vir koriander, maar julle hoef nie koriander te gebruik nie, maar ek gaan koriander hier bygooi en ek gaan dit deurmeng met die maalvleis van my beef bangers. As dit nou vark is, is dit vark, maar ek gaan koriander hier bygooi. En dan kan jy bietjie omtoer, bietjie daar met bietjie lekker spices, maar ek gaan 'n bietjie koriander daar bygooi en dan gaan ek dit deurmeng. Dan wys ek vir julle wat ek met hierdie tortillas gaan doen. Julle gaan julle oë nie glo nie. Maar kom ek spring gou aan die werk, dan wys ek gou vir julle. Nou julle, ek gaan nou gou vir julle wys. Hier is presies 6 tortillas, né? En ek het 6 worsies gehad of bangers. 6 bangers, 6 tortillas. So wat ek gedoen het, ek het die koriander nou lekker daarin gemeng en wat ek gaan doen is, nou gaan ek hierdie hele hoeveelheid, ek het dit nou baie mooi opgedeel dat elkeen presies dieselfde hoeveelheid kry. So ek versprei hierdie vleisie van hierdie bangers reg oor hierdie tortilla. Ek wys vir julle sodra ek hier klaar is met hulle almal wat ek dan gaan doen. Ek is nou weer terug by julle. Nou julle, kyk wat het ek gedoen. Hier is nou vir 6 mense 'n lekker ete. Daar is my 6 tortillas, my wraps, en ek het elke worsie het ek uitgedruk. Julle het gesien wat ek gedoen het. Ek het my koriander ingesit. Julle kan petersilie, julle kan julle goedjies spice as julle van 'n bietjie spice hou, van 'n bietjie byt, maar ek gaan dit net so los met die koriander. Hy gaan net lekker geur gee. So daar sien julle wat het ek gedoen en nou my volgende stap gaan ek nou vir julle wys wat ek op die stoof gaan aanvang. Julle gaan so lekker met die oë eet vanaand. Wag 'n bietjie, kom ek wys vir julle. Nou julle, kyk nou gou-gou daar. Daar het ek nou al 5 van hulle gemaak. Ek het hulle klaar gemaak. Kyk net hoe lieflik lyk dit julle. Kyk net hierso. Maar kom ek wys vir julle in die pan wat ek doen om daardie wraps of tortillas so te kry. Al wat ek doen is, my pan is lekker warm. Hoor net daai geluidjie. Hoor net daai geluid. Julle hoor hom. Heerlik braai daai worsie. Daardie bangertjie. Heerlik braai hy. Nou net toe. Gaan hom gou-gou so 'n bietjie nog laat hy braai. Oepsie. Nou sien, sodra ek hom omdraai. Kyk net hoe lekker. En die vleis is uit. Ek gaan nou vir julle wys, as ek hom omdraai, hoe lyk hy dan? Dan gaan ons hierdie agterste gedeelte gou lekker bak. Ek gaan nou nog weer 'n kansie gee dat ek hom omdraai en dan gaan ek hom nog net so 'n bietjie bruiner bak. Dan gaan hy lyk net soos wat hierdie ander lyk wat in hierdie bak lê. Ag julle, tog te lekker. Nou kom ek gaan vir julle wys sodra ek klaar is met alles en ek dit gaan begin opdien. Ek wys nou vir julle. Sien julle, daar is die agterkant van die wrap of jou tortilla. Ja, hy is nou lekker besig om te braai. Nou gaan ek dit lekker opdien dat julle sien wanneer julle mash of julle kapokaartappels opgeskep word. Nou daar lê al my tortillas wat ek met my bangers gedoen het. Ek het klaar my mash op elkeen geskep. So wat ek nou gaan doen, ek gaan 'n bietjie van my gravy of sousie, jy kan dit noem net wat jy wil, gooi ek op elkeen van hulle. Oeg, almal sit hier aan die tafel en wag om aan hierdie lekkerny, hierdie heerlike kossies vanaand te eet. Oeg, almal kan nie wag nie. Kyk nou net daar. So julle, wat ek dan gaan doen is, ek gaan dan nou van hierdie slaaitjie met lekker worteltjies en ag al die lekker goed en beet en alles lekker daarin. En dan moet ek gaan sommer net enetjie gou vir julle wys. Kom ek wys vir julle. So al wat jy doen hierna, jy druk hom so lekker toe. Sien julle daar? Kyk net hoe lekker. Ag, weet jy wat? En dan wat jy dan doen is, dan eet jy vir hom. En jy gooi nog gravy of sousies op. En hoor hier, hierdie is die beste weergawe van bangers en mash met 'n twist. Julle, ek kan nie wag om hierdie happie te vat nie. So al wat ek vir julle sê is 'n fantastiese aand vir julle en ek hoop julle gaan hierdie resep maak. En ja, ek kan nie wag om weer met julle lekker te gesels oor 'n volgende resep nie. Alles wat mooi is julle en tot ons weer gesels oor 'n volgende resep. Mooi bly julle. Bye.